Die blaarskaap is 'n piepklein seeslak wat lyk soos 'n skaap met blaarore. Hy woon in warm oseane naby Japan en die Filippyne. Wat hom besonders maak is dat hy alge eet en dat die sonlig gebruik om kos te maak, net soos 'n plant. Hierdie proses word fotosintese genoem en dit help hom om te oorleef sonder om die heeltyd te eet. Hy is so klein soos jou pinkie se naal, maar vol slim triks en kleurvolle glans. Kinders noem hom soms die blaarskaap, omdat hy so oulik en groen is. Blommie blaarskaap. In die diepste hoekie van die oseaan, waar die korale dans en borrels sing, het 'n piepklein diertjie gewoon. Haar naam was Blommie, 'n blaarskaap. Sy het sulke groen blaartjies op haar rug gehad en haar oë het so stertjies geskitter. Blommie was nie soos ander seediertjies nie. Sy was slim. Sy kon sonlig opvang met haar blaartjies en dit gebruik om haar eie kos te maak, net soos 'n plant. Maar op 'n dag toe sy wakker word, was daar geen sonlig nie. Die water was donker en die korale het gefluister. Die son het gaan wegkruip. Blommie knip haar oogies en besluit: ek gaan die son soek. Sy swem oor borrelberge, onder skulptonnels en langs 'n klomp giechelende visse. Oral het sy gevra: het jy die son gesien? Die seekat het gesê: ek het 'n son in 'n boek gesien, maar dis net 'n tekening. Die jellyvis het gesê: ek het 'n son onder my hoed, maar dit's 'n lantern. Die seester het gelag: ek is die son van my rots. Maar dit was net 'n grap. Toe hoor Blommie 'n sagte fluistering. Soms kruip die son agter die wolke, maar hy kom altyd terug. Dit was die wyse walvis. Hy blaas borrels en glimlag. Waarom wag jy nie saam met jou vriende en vang die eerste sonstrale môre saam nie? Blommie dink 'n bietjie. Ja, sy het 'n avontuur gehad, nuwe vriende gemaak en sy het nou 'n plek om te wag. Die volgende oggend, toe die see weer begin glinster, was die son terug. Blommie se blaartjies het begin gloei soos klein lampe en sy het gedans tussen die borrels met vreugde. Ek het die son gevind, saam met vriende, fluister sy gelukkig. En so het Blommie geleer. Soms is 'n avontuur nie net om iets te kry nie, maar om te deel en saam te wag vir die glinster van môre.